Goeiemôre en welkom by Plaas TV. Die omgeving waarin kinders groot word, speel 'n baie belangrike rol in hoe hulle uiteindelik as volwassenes optree. Geweld sprei dikwels ook hier uit en in die landbousektor is ons ongelukkig nie van geweld vrygeskeld nie. 'N Kenner op die gebied, Dr. Tersha Oosthuizen, gesels vanoggend met Lisa Roberts hieroor. Daarna gesels Dr. Gadi Prinsloo van die Landbou Navorsingsraad oor hul aksies om vals komandowurms te beheer. Ons kyk nou eers na die nuus, so bly ingeskakel. Good day and welcome to today's news. The Minister of Agriculture, Land Reform and Rural Development, Toko Didiza, recently announced that government will issue advertisement notices of 896 farms, measuring 700,000 hectares of underutilised or vacant state land. This will happen in the next 2 weeks. Land will be made available in all provinces except Gauteng and the Western Cape. Developing farmers will have the opportunity to apply for lease agreements between 15 October and 15 November. And the Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development recently published a bovine brucellosis control policy. The policy is aimed at improved disease control and a reduction in disease occurrence. In addition, it calls for enforced compulsory vaccinations of all heifer calves between 4 and 8 months of age, with a registered vaccine and a potential booster vaccination of adult cows with a relevant registered vaccine. In addition, all vaccinated calves and cows must be identified. The same policy will be applied across all 9 provinces. Almawashi South Africa recently launched a 15-minute documentary on its feedlot, transport and loading operations. The documentary is available on YouTube. Filmed over 4 days during Almawashi's September shipment, the first installment focuses on terrestrial operations, including screening, drafting, loading and transport of animals. More productions are planned in future to educate the public on vessel systems and operations during voyages. En dis dan vandag se nuus, maar bly ingeskakel net hierna onderhoud wat ek vroeër opgeneem het met Dr. Tersha Oosthuizen. Sy het natuurlik gepraat oor gesinsgeweld en hierdie keer fokus ons op die huislike omstandighede en watter invloed dit het op die geweldenaar. Simparica by Zoetis. Your best friend's best friend. Ons het vandag ons gesprek voort met Dr. Tersha Oosthuizen en ons praat met haar oor gesinsgeweld. Nou, indien jy ons vorige episode misgeloop het, gaan kyk gerus Plaas TV van 7 Augustus toe het sy ons gesprek begin. Sy is van die Noordwes Universiteitsdepartement Sielkunde en Tersha, toe ons laas klaargesels het jy gepraat dat ons gaan fokus op watter rol speel die omgewing waarin kinders groot word. So ja, welkom weer eens hier by ons. Dankie, dis lekker om hier te wees. Ek wil net weer ter inleiding sê, ek dink ons moet 'n gedagte hou, alhoewel die fokus is op geweld teen vroue, is die predisposisie waaruit ek praat nie dat alle mans geweldenaars is nie. En dat daar mans ook is wat aan geweld blootgestel word deur vroue. So, dit is belangrik om 'n gedagte te hou dat daar balans moet wees wanneer ons kyk na die partye betrokke by geweld. Ek wil net noem dat kinders in die huis waar hulle groot word baie blootgestel word aan of liefde of verwerping en dit speel 'n groot rol onder andere in hoe hulle waarneem wat ouers doen. Die optrede van ouers teenoor mekaar of teenoor genote teenoor mekaar of daar geweld is of daar liefde is sluit aan by die sogenaamde waarnemings of sosiale leer. Nou, as ons kyk na waarnemingsleer, dan beteken dit jy neem waar deur jou 5 sintuie. Dit wat jy hoor, proe, ruik, sien, ensovoorts. So, met ander woorde, kinders wat sien dat daar geweld is,
Ek hoor bijvoorbeeld dat pa met ma raas, hy beklei moet haar, hy slaan haar, hy verwyt haar oor bestedingspatrone, hy sê vir haar as hy genoeg geld in die huis nie, of sy mors geld enzovoorts. Dit draait eindelijk daartoe bij dat hulle, wanneer hulle meer volwassen is, diezelfde gedrag herhaal, alhoewel hulle dit gewoonlik nie wil doen nie. Hulle sal ook sê, ek wil nie wees soos wat my pa was nie. Maar as een mens uiteindelijk kyk na die feit dat dit vastgelegde patrone is, en hierdie gedragspatrone speel uit en kom na vore, dan kan een mens sien dat op onvankelijke ouderdom, ek praat nou hier van 3, 4, 5 jaar, waar hulle dalk baie meer waargeneem het as wat hulle regtig kon woorde kry, om bijvoorbeeld vir pa of ma te vraag, hoekom sê jy dit, hoekom doen jy dit? Het hulle in daardie woordeskat gehad nie, en dit het net geïnternaliseer geraak. Die probleem wat ons nou hier kry, is dat hulle dit dan begin modelleer. Met ander woorde wat hulle sien gebeur, begin hulle dan sien as die beste manier om 'n probleem op te los. As daar geweld is, in plaas van om mooi te gaan sit in 'n saak uit te praat, dan is dit die eerste wat hulle gaan doen. Dit kan beteken dat hierdie kinders uiteindelik bullies begin word by die skool, of dat hulle as gevolg van hulle wanaangepaste gedrag juist boelie gedrag ontlok. Een volgende ding wat ek denk belangrik is, hulle sien dan ook die fysische geweld en die sterk pa, of dit kan ook sterk ma wees wat die pa slaan, en hulle begin denk, hoe versterker ek word, hoe beter. So ek neem deel aan sport, ek gaan gym toe, want dan raak ek 'n persoon wat makkeliker beheer en mag kan uitoefen. Dit is die een kant. Die ander kant wat hiermee verband hou, is die feit dat ons in 'n patriarchale systeem groot word. Nou sou ons na Bron van Brenner, wat baie bekend is vir sy systeemteorie, kyk, dan beteken dit ons kleinste systeem is ons huisgesin, dan gaan ons na die familie toe, dan kyk ons byvoorbeeld na ons gemeenskap, ons kultuur, kerk, politiek ensovoorts. En binne ons patriarchale systeem is dit ongelukkig so dat daar nog baie neergesien word op vrouwens. Jy sal bijvoorbeeld hoor, 'n vrou se plek is in die huis, die vrou is die swakker geslag. Bijvoorbeeld as jy kyk by skole en jy kyk na sportspanne, die eerste rugby span gaan baie meer aandag trek as die eerste netbalspan bijvoorbeeld. So daar is voortdurend hierdie onderliggende, amper wil ek sê, verwysing na die vrou as in 'n bietjie van 'n laer klas, minderwaardig, sy is nie regtig op dieselfde vlak as mans nie. En dit word dan ook deur dogtertjies geïnternaliseer. En wat dan gebeur is, die oomblik wanneer hulle in 'n situasie is wat hulle nie kan hanteer nie en daar is geweld, gaan hulle dan passief raak. Die assertiwiteit ontbreek om dan hulle standpunt te stel. As hulle dan wel 'n standpunt stel, dan word dit gesien as jy is 'n feminist, jy is 'n sogenaamde woman's lib, en dan word daar verder geëtiketeer. Nou, hoe sou 'n mens dit byvoorbeeld benader? Ek dink die belangrikste nog steeds is respek vir mekaar. Ouers moet vir kinders leer om respekvol op te tree teenoor mekaar. En dan ook mans en vrouens of huweliksgenote moet seker maak dat hulle kan praat oor wat moeilik is. Dis reg. En hulle moet tyd maak om aktief te luister. Ek gaan later ook verwys na die hele idee van wat ons in Engels noem mindfulness, maar in Afrikaans indagtigheid. Nie in gedagte nie. En ek dink baie van die kommunikasie is, mense is in gedagte en hulle luister nie mooi na mekaar nie. So daar is redes wat aangevoer kan word, dat alhoewel vrouens geweld ervaar, kan ons ook deur kommunikasie, deur respek, deur mense bewus te maak van wat hulle doen, hoe hulle optree en die skade, kan ons dit oorkom. Ek wil klag terugkom daar en sê, ons hoor dikwels dat daar gesê word, kinders doen wat jy doen en hulle doen nie wat jy sê nie. Dit is ongelukkig ja. So, want dit is hoekom hulle die gedrag modelleer. Ek wil miskien net iets hier sê wat eintlik tragies is. Ek het op 'n stadium met 'n vrou in terapie gewerk, haar man het haar geslaan. Deur die proses huweliksterapie het die verhoudinge baie verbeter en ons het die terapie gestaak, toe die verhouding nou begin beter raak, en 7 jaar later, toe haar seun in matriek is, toe bel sy my eendag in trane, toe sê sy vir my, haar seun het al begin slaan. So die oomblik toe hy nie meer weet hoe om sy frustrasies te hanteer nie, toe gaan hy terug na dit wat hy as 7, 8, 9-jarige kind beleef het in die huis. Alhoewel die geweld daarna opgehou het, daar het ons klaargemaak het met die terapie, was dit reeds vasgelê by die kind. Tersia, baie dankie. Waaroor gesels ons volgende keer?
Ons gaan een beetje kijken naar wat er soorte geweld daar is, waarom vrouwens blootgesteld wordt. En ik denk nogal ook die wettelijke aspecten rondom dit. Onthou, hierdie was dan ons tweede gedeelte in een reeks wat ons doen met Dr. Tersia Oosthuizen van die Departement Sielkunde aan die Noordwes Universiteit. Sit in ons eerste episode het ons gepraat oor die profiel van een geweldenaar, word een geweldenaar gebore. En vandag het sy bietjie gepraat oor wat die omgeving, die rol wat die omgeving speel. En soos sy gesê het, volgende keer op Plaas TV praat ons oor die type, die soorte geweld wat ons kry. So onthou om uit te kyk daarvoor. Goeiemôre kykers, ons vandag se termynmarkverslag kan nog gesien word dat wit en geel mieliesverlewering in Desember se pryse alwaarts was laas week. Dit is grootliks as gevolg van 'n versterking in die rand en die ondersteuning vir die prys wat is minder was. Koring se prysverlewering in Desember is ook alwaarts. Dit is as gevolg van laer internasionale pryse met hoë voorraadvlakke. Rusland se oeskatting is aangepas na meer as 80 miljoen ton van vorige rondom 76 miljoen ton af. Die sonneblomprys is redelik af met 3.4%. En dit is as gevolg van sonneblomme wat die laaste ruk teen redelike hoë premies internasionaal verkoop is en die pryse wat nou weer in lyn kom. Sojabone se prys het egter onveranderd gebly week op week. Olieprys is met 2.4% af, terwyl die rand verstewig het teen die vernaamste wisselkoerse, 2.5% sterker teenoor die dollar, 1.1% teenoor die pond en 2% teenoor die euro. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Die valskommandowurm het 10 jaar terug kop uitgesteek in die Valharts en Douglas besproeiingsareas sonder dat produsente hiervan bewus was. Op daardie stadium het dit ongeveer 8 miljoen rand se skade aan gars oor 'n oppervlakte van ongeveer 2000 hektar veroorsaak. Nou, ek verwelkom graag vandag vir Dr. Kari Prinsloo. Nou, vir die van u wat dalk RSC landbou luisteraars is, sou hom al reeds gehoor het. Ons praat gereeld met jou. Hy is verbonde aan die LNR Kleingraan en hy het al die pad van Bethlehem afgekom met ons te gesels. Kari, baie welkom by Plaas TV. Baie dankie, Lize. 'N navorsingsprogram is na hierdie uitbreking waarna ek verwys het deur LNR Kleingraan van stapel gestuur. Vertel ons bietjie meer daarvan. Ons het begin monitor om te kyk hoe die motte vlieg en wanneer wat plaasvind en precies wat aan die gang is en of ons kan voorspel wat gaan gebeur vorentoe. Dit is wat ons begin doen het in die een projek en nou het ons oorgegaan na 'n volgende projek waar ons dit wel gebruik, motgetalle gebruik om te voorspel. Nou hierdie wurm, die valskommandowurm, waar kom hy vandaan? Dit is 'n kosmopolitaanse insek, so hy kom wêreldwyd voor, maar hy is nie daarvoor bekend dat hy verskriklike grootskaalse skade veroorsaak nie. Baie klein uitbrake het al in ander lande plaasgevind. By ons is hy bekend dat hy mielies vreet, soms aan die onderkant van die mielies, soms aan die punte van die koppe, maar nooit werklike skade nie. Hy sal ook byvoorbeeld in sorgumare inklim. Ons het eers 10 jaar gelede agtergekom dat ons kan dat hy klein grane ook aanval. En dit is nou nogal vir ons toe 'n probleem gewees. So die larwes van hierdie wurmpies, soos julle nou in die foto kan sien, hulle skuil onder op die grond, onder dooie plantmateriaal. As jy nou gaan kyk in die literatuur, is daar baie keer word daar verwys na hierdie groepie wurms, eintlik wat as valskommando wurms bekend staan, as sugarcane thrush caterpillars. En hulle kom onder die dooie plantmateriaal in die dag en in die nag kom hulle uit en hulle vreet. So niemand sien hulle nie en dit is waar die probleem lê. Die motte ook, die wyfie motte word aangetrek dan deur die
reek van verrottene gras. En dit, dit stimuleer eierligging. En hulle lê dus op, of amper op dooie plantmateriaal hulle eiers. Corrie, so wat beteken dit nou onder besproeiingstoestande? Onder besproeiingstoestande het ons hierdie unieke situasie dat in die tyd wat die koring groei, in die meeste van die besproeiingsgebiede, is daar baie, baie min reën. So wat daar baie voorkom, is 'n groot klomp dooie gras, wat droog lê, maar dan by die spulpunte, teen die kante van die lande, is daar dan dooie gras wat nat word, wat dan verrot, en dus die motte kan aantrek. En dit skep vir hulle baie goeie gebied om te kom eiers lê. So onmiddellik word jou probleem getrek na jou land toe. Wat ook gebeur in die einde van die seisoen is as die plantmateriaal begin afgaan, die plante begin doodgaan, lê hierdie plantmateriaal op die grond en dit kan verrot en dit trek weer eens. As daar klomp botte voorkom, trek het weer eens die botte binnen in die land. En dit is wat 10 jaar terug gebeur het, vermoed ek, baie sterk. Dat die motte, daar was geweldig baie motte wat 'n klomp eiers kom lê het en die hele ding het so ontstaan. Hoe veroorsaak die larwes skade? Die larwes vreet van die kante van die blare af. Jy sal sien hulle daar's op hierdie foto is daar baie duidelik die van die kante af. Dis baie kenmerkend van hulle en daar word soms 'n midrif oorgehou van die blaar, maar baie kere vreet hulle hom totaal op. As jy nou gaan kyk na die sterkte van die plante, koringplante is op daai stadium redelik hard en hulle kan hulle nie vreeslik beskadig wat die stamme aan betref nie. Hulle sal al die blare opeet. Maar by gars wat as hy droog word, is hy 'n fyn sagte plantjie. En hierdie fyn sagte plantjie word baie maklik weer gevreet en hulle vreet die are af en dan lê die helfte van jou oes of meer op die grond. Ja. En dit is waar jou probleem lê. Standard Bank, voluit vorentoe. Ja, nou hierdie data wat julle insamel, hoe doen julle dit wat julle vir hierdie model gebruik? Ons het tans op hierdie stadium regdeur al die besproeiingsgebiede en ook in die Weskaap het ons medewerkers wat vir ons met emmertjie motvalle die goed monitor. En hulle stuur vir ons weekliks die getalle in. Sonder hierdie medewerkers sal ons rarig nie hierdie projek kon doen nie. Ja. Want dit is 'n geweldige klomp werk. En as ons dan die motgetalle ontvang, verwerk ons dit dan botte per dag, sodat ons dit makliker kan voorstel ook op ons grafieke. En die ouens hoef dan nie so streng elke 7 dae te wees nie met hulle motgetalle nie. En hierdie gebruik ons dan om te verwerk en ons model op te bou. Kan jy verduidelik vir ons die basis waarop hierdie model ontwikkel is? OK, die model is gebaseer op die hoeveelheid hitteeenhede wat 'n insek en 'n nodig het om te ontwikkel. Nou hierdie insekte het 'n sekere temperatuur waaronder hulle nie kan ontwikkel nie. Nou dit word beskou as 'n ontwikkelingsdrempelwaarde of 'n basistemperatuur. Nou vir die totale lewensikluslengte oor die totale lewensikluslengte van hierdie insek is dit 10.3 grade Celsius. Maar vir die larvale gedeelte is daar 'n laer ene van 9.2 grade Celsius. Ja, dis die larwe waarvan dit is die larwe. Dis ja. Die larwe ontwikkeling. So ons gebruik daai. Nou wat jy daarmee doen is jy trek dit van die gemiddelde daaglikse temperatuur af.
Nou, en dan dit wat oorblij is die hoeveelheid hitte eenhede wat die insek dan het om per dag te ontwikkel. Nou, vir die totale ontwikkeling van die ding het hy 628.2 hitte eenhede nodig om van mot tot weer mot te kom en dan die larwes het dan net 367.4 hitte eenhede nodig om totaal te ontwikkel. Nou, as jy dit dan nou gebruik en jy trek dit, of jy vat jou gemiddelde jaarlikse temperature, die dagelikse temperature vir die gemiddeld oor die afgelope 10 jaar, dan kan jy daarom een redelike stevige basis hê waarop jy kan begin voorspel. So dis wat ons doen, ons lees hierdie gemiddelde jaarlikse temperature of dagelikse gemiddelde jaarlikse temperature op een spruitblad, en dan het ons formules wat ons dan die berekenings mee doen. Dis hoe ons ons model doen. En aangesien die huidige temperature dan van die gemiddelde temperature verskil, doen ons het ook met die huidige temperature, sodat ons kan sien, skuif die voorspelling vorentoe of agtertoe, as gevolg van die of warmer temperature of kouer temperature, soos wat hierdie jaar gebeur. Wat nogal interessant is, as ons nou na hierdie grafiek kyk, die veronderstelling is dat tussen twee vlugpieke is daar dan een lewensiklus. Maar jy kan dit nie baie keer baie duidelik sien nie. Hier is tussen van hierdie of een vlugpiek het jy baie keer opbou oor 'n aantal weke voordat die werklike piek daar is. As jy nou die model op die grafiek sit, dan kan jy dit baie duidelik sien. Ons stel hierdie data dan as grafieke en tabelle beskikbaar. Op die tabelle kan jy baie duidelik die datum sien, waar die motte weer gaan uitbroei, of waar die larwes gaan klaarmaak, of die periode waar die larwes gaan voorkom. So dit is wat ons dan aan die produsente bekendstel. Nou ja, hierdie is een reeks van 3 episodes wat ons met Dr. Gadi Prinsloo van die LNR Kleingraan het, juist oor die valskomando wurm. En woensdagochtend kan u weer inskakel vir 'n verdere bespreking hieroor. Gadi, waarop fokus ons dan? Dan fokus ons op die presies om die grafiek te lees en dan gaan ek vir skynstrif, koroskop en beestekraal verduidelik wat met hulle grafieke aangaan en waarvoor hulle moet oplet. Nou ja, ons sien uit om weer met Dr. Gadi Prinsloo te gesels. Hy is natuurlijk 'n entomoloog en hy is verbonde aan die LNR Kleingraan daar op Bethlehem. So woensdagochtend kuier ons weer. Netafim. Grow more with less. Vertoon u diere tekens van swak groei en diarree. Baie plase word geraak deur ongediagnoseerde diere wat koksidia het. By Cox 5% is 'n koksidioseed, een dosis op 'n jong ouderdom, help met lewenslange immuniteit teen koksidia, wat verbeterde groei en vroeë bevrugting aanhelp. Anders as antibiotika, maak by Cox 5% die intracellulêre stadiums van die parasiet dood en bevorder die ontwikkeling van natuurlike immuniteit. Voorkom, beskerm, profiteer met by Cox 5%. Beskikbaar by u dieregesondheidsverskaffer of vra u beieragent. Moenie woensdagse episode van Plaas TV misloop nie, wanneer ons met Omri van Sail oor AgriSA Enterprises gesels. Hy gee ook meer inligting oor die AgriSA Kongres wat van dese week plaasvind.